Kom ons praat liever oor 'n optrede vanaand, want dis die perfekte plek om 'n nuwe video te maak. Jy is die expert. Doen jy wat jy dink gaan werk. Cool. Ek gaan nie met 3 verskillende selfone, elkeen van 'n ander angle af, gelyk opneem. Moet ek na die fone se lense kyk? Nee, jy vergeet, jy word afgeneem. Jy perform net vir die gehoor. Basil het gevra vir 'n lekker dansliedjie wat almal in die klap op die dansvloer sal kry. Right? Nou laat ek hoor hoe dit klink. In die hart van Natal, ek hou vir my heel bedroef. Hy sê ek niks om te doen nie en die vis van is maar poef. Ek sê luister my vlerk, daar's 'n plek waar jy moet wees. Ga na Basil se bar en hy wys jy vir die mense gees. Hey, dans, met sy handen op die knieën dans. Met sy handen op die stenen dans. Moet nie worry wie vir jou kyk nie. Dans, steek jou handen in die lig en dans. So jou jip in die rondte dans. Moet nie worry as het simpel lyk nie. Nou is ons allemaal lekker los, kom ons kyk nou op die land kan dans. Sit jou handen op die knieën, dis dalk jou laaste kans. Alles jy oud, alles jy jong, alles jy mooi, alles jy rooi. Sit jou handen op die knie en begin jou lyf te gooi. So dans, sit jou handen op die knie en dans. Met jou handen op die stene dans. Moet nie worry wie vir jou kyk nie. Dans, steek jou handen in die lig en dans. Swaai jou jip in die rondte dans. Moet nie worry jy... Eers word blomme en chocolates uitgedeel en dan party julle. Dankie vir die uitnodiging, Poena. Wag nou, Shakira. I think it's time to sashay away. Is dit iets wat ek gesê het? Nee, dis 'n misverstand tussen my en Shakira. Ek moet anyway vaai, want Cassandra moet vir my wond 'n nuwe dressing opsit. Sien hoe vanaand by die klub. Hy song. Dis 'n wenner. Bye. Ons is nommer 1 en nie nommer 2 game.